Wat betekent dit om uitverkies te wees? Deel 1. Ek is professor Hannes Redinghuis van die eerste gemeente van Javashuan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana, gemeente. Ek gaan net vandag gou gou weer die pakket noem, 5 van die 8 boeken vir R1600, posgeld ingesluit in Suid-Afrika, of anders al 8 die boeken vir R2500, posgeld ingesluit in Suid-Afrika. Daar is ander titels ook, maar hulle is nie beskikbaar nie. So moenie my vra wanneer gaan hulle beskikbaar raak en hulle is nie beskikbaar nie. Dit kost duisende rande om hierdie boeken te druk. So asseblief. Ek vertrou dat hierdie reeks vir u 'n groot seën gaan wees en dat Jaffa soos altyd sy wil in ons lewens gaan bereik. Kom ons bid saam. Vader Jaffa, ons dankie vir 'n splinternuwe week met nuwe uitdagings en met nuwe probleme. Ek wil bid omdat ons nie alleen in die stryd is nie en weet dat Javashua vir ons die stryd gestry het. Sê die woord ons vrees nie omdat ons nie vrees soos hulle wat geen hoop het nie. Ons vrees is in U Vader, die voleinder van ons geloof. Ek wil bid seën hierdie reeks, geef ons ontvangbare harte. Spreek in ons harte in en dat aan die einde van die reeks dat ons gegroei het en dat ons die inligting wat ons elke dag kry uitdra in 'n verlore wêreld daar buitekant. Hoekom dat siele gered kan word. Ons lewe in die tyd, ons lewe in die eindtyd en mense moet gered word. Gebruik elkeen van ons as 'n instrument in U hande. Ons bid dit in die mooi naam van Javashua. Laat dit so wees. Halleluja. Goed, welkom by Ontbyt met Prof Hannes en soos ek gesê het, dis 'n splinternuwe reeks, baie, baie interessante onderwerp. Wat beteken dit om uitverkies te wees? Ek vertrou dat hierdie nuwe reeks vir u van 'n baie groot geestelike waarde gaan wees. Want ons gaan na verskillende goed kyk, wat kerke na kyk en wat dogmatiek is en leerstellinge is. En aan die einde van hierdie reeks, soos ek altyd sê, bly dit u volle reg om die besluit wat u neem te kies wat u dit wil hê, soos wat u dit wil toepas. So wat ek doen, ek forceer niks in jou keel af met 'n besemstok nie. Wanneer daar oor die uitverkiesing gepraat word, by verskillende mense, verskillende kerke is daar verskillende sienswyses en gedagtes. Hoekom? Om by hulle kerklike dogmatiek aan te pas. Omdat ek vir meer as 23 jaar aan geen kerk, denominasie, organisasie of kerk behoort nie, wys ek vir u net wat die woord van Jahwe my Elohim, dis God in die antieke Hebreërs, sê en u besluit of dit vir u Bybels is aldans nie. Al lees jy dit uit die Bybel uit. U gaan dit moet toepas in u eie geestelike lewe sodat dit werk en dat u in die geestelike lewe opgelig kan word. In hierdie studie gaan ons weer 'n magdom skrifstuurlike verwysings moet behandel. Want as ek net een skrifgie of twee skrifgies gebruik, dan is dit maar net weer Prof Hannes se teologie of gedagte of sienswyse. Dit is nie. Ek gaan 'n magdom skrifverwysings gebruik en jy moet dit afskryf. Jy moet jou tyd spandeer. Ek hoor ons van hierdie van mense wat tot 2-3 dae op een van hierdie studies sit om dit uit te pleis vir hulle self in by hulle huise. Hulle sit as families rondom dit en breek dit op. En dis wat vir my fantasties is dat mense op die plek gekom het in Suid-Afrika en in die wêreld waar families weer om 'n tafel kan sit en brood breek. So die verwysings wat ons gaan gebruik om tot die slotsom te kom of die uitverkiesing, ons gaan praat oor die uitverkiesings, of dit in hierdie 21ste eeu relevant is al dan nie, of dit maar net iets was waaroor Javashua gepraat het. Net vir inligting, weer eens gebruik ek net die 3 Bybels, die 1611 King James Bible, dis die Macbeth wat sê thou shall and thou and thou, en dan die 1933, as ook die 53 Bybel, nie 33 of die 53. En natuurlik the restoration of the original Sacred Name Bible, the restoration of the Sacred Name Bible, the Rottenham version, wat vir meer as vas vanaf 2005 alreeds deur die wêreld verbannis, Wêreldraad van Kerke.
Hoekom? As gevolg van die geopenbaarde name. So maklik soos dit. Ons Vader Jaffa Lewe Gesondheidspaar, word ons by die einde van Januarie die besending Bybels hierso te. Goed. Die Bybel sê, baie is geroep, maar min is uitverkies. Baie is geroep, min is uitverkies. Nou as ek na die onderwerp luister, of na die thema luister, baie is geroep, maar min is uitverkies, dan klink het amper asof Vader Jaffa blou oogkinders het en bruin oogkinders. En ander het blonde haare en ander het swart haare. En ander het regop haare en ander het krul haare. En ander het ronde oë en ander het gleefies oë. Dit klink so. Baie is geroep, maar min is uitverkies. Nou, as ons die nasies hier so sit, hoe weet ons wie is uitverkies? O, die Israel, wie is die ouens wat jou sê, omdat jy blank is, en jy Afrikaans kan praat, is jy uitverkies. Nou, waar in jou lewe het jy dit gekry? Daar is die een skrif wat dit sê nie. Ek gebruik maar nou net die Israel visie ouders. Hulle het hulle theologie en hulle sê, daar is skrifte waar die Bybel sê, jy praat nie met die heidene nie en jy, nee, dit is so. Vir 2 jaar van Joshua se bediening, het hy net vir Israel bedien. Maar dit was nie tot wit mense nie. Want die Israelite in sy tyd was nie wit nie. Hulle was donker blas van veld. Verstaan ons dit? En ek wil net weer sê, ek het nog nooit gesê dat Joshua was swart gewees nie. Nog nooit in my lewe nie. Ek sê, hy kon nie wit wees nie, hy kon nie ons Europese vel kry nie. Kom, ek gaan vir iets wys. Ek is redelik in die son bedrywig. My arm is bruin, kan jy dit sien? Maar as ek my hemp optel, kyk hoe wit word my arm. So ek doen dit om vir jou iets te demonstreer. Dit sê eintlik vir jou dat ek bestuur redelik baie met 'n kort mou hemp. Want in die somer draai nie lang mou hemde nie. Maar ek is baie selde sonder my hemp in die son. Hoekom? Want pastoor Ricard doen self wel eie tuinwerk, sy hou daarvan. Dis haar werksplek, dis haar speelplek, dis waar sy ontlaai, ek is nie in die tuin. Ek is een bybelstudent van die woord, sy ook, maar sy hou van ontspanning, en haar orgidees en al die goed, in die tuin, ons het een baie mooi tuin. So wat sê dit vir u? As jy na my armkleer kyk, dan is dit anderste as my skouerkleer. Hoekom? Wel, hierdie kry baie meer son as wat hierdie gedeelte kry. En daarom as ons see toe gaan, het ek een probleem, want ek moet versigtig wees, want hierdie gedeelte brand ons nou baie vinniger as die arms. Dit brand sommer rooi, as jy het nie recht, soos ons praat in Engels, sê as jy nie recht tan nie, en die rechte son goed aansmeer nie, dan brand jy blase. So wat gebeur? Hoekom was Joshua nie wit nie, soos my skouerboe nie, of soos die wit mense, die Europeers, spesifiek in Suid-Afrika nie? Hoekom sê ek, hy was eerder blas van vel? Wel, die klimaat in Palestina, in Egypte, en die hele Arabië, is dat jy kry nie een wit mens daar nie. Hulle is allemaal blas van kleer. So met antwoord, soos my ondervel, nie my bovel, my boarm nie, my onderarm. So wat het vergeet? Wat het gebeur? Ja, Joshua kon nie blank wees nie, want hy was nie Europeer nie. Hoekom is ons velle blank? Want ons kom van Europa af, Holland, Duitsland, al die Europese lande. En wat het gemaakt dat ons begin donker van kleer van vel raak? Wel, baie eenvoudig. Die klimaat waarin ons nou lewe. So wat is aan die gang? Joshua was heel waarskynlik blas van vel. Hy kon nie wit wees nie. Maar weet jy kom as hy wit? Van die NG Kerk het vir ons die kinderbybelboek iets geteken, waar liewe Jesus een wit man was, met een bos baard en lang haar en blauw oog, sê hy gelijk het nie. Jesaja 53 sê vir my, Jesaja 53 vers 1 tot 5 sê, hy sê, hy was dier die mense verlaat, een man van smarte, bekend met krankheid, een soos wie een mens sy gelaat verberg. Al lees Jesaja 53 vers 1 tot 8, hy sê die mense het weggekyk as hom gesien het, hy was nie een mooie man nie, hy het nie blauw oor lang haare soos Mel Gibson gelijk nie. Nee, in teendeel. Die Bybel sê die teenoorgestelde. Of so nie lieg die Bybel. Nou kom ons kom terug. Baie is geroep, maar min is uitverkies. Nou ek het gou net hier die gesprek gebruik om te praat oor die Israel visie theologie. So Joshua kon nie wit wees nie. So vir mense wat sê, ek het gesê Joshua is swart, ek het nie gesê hy is swart nie. Ek gesê, hy is heel waarschijnlijk blas van velkleer. En ek sê het op enige podium in die wereld sê. Hy kon nie wit gewees het nie, want hy was nie Europeer nie.
Goed. Jy sien, dis mos nou lekker van Bybelstudie, ons kom ons nou praat. Nou het ek julle aan die gesels. Nou het julle iets om oor te gesels. Wat het kleur was Jafasjoa? Wat sê julle? Baie is geroep en min is uit. Ek net gou terugkom. Waarop bou ek my stelling van sy velkleur? Nie dat haar redding in velkleur is nie, maar hy was definitief nie wit of blaas nie. Ja, maar die Bybel sê dat sy hare was wit soos sneeu. Gaan lees verder, dis in Openbaring 1. Hy sê sy oë soos vuur vlam en sy voete soos blink koper. En die twee snyte en 'n swaard het sy mond uitgekom. Moet my kom in die wit hare daar om te sê jy kry nie 'n Arabier met wit hare nie. Nee, dit is totaal. Dis hoe hy lyk in sy krag van sy heerlikheid. Want hy wit hare, die regter, hy's die regter. Die hare en die oë van vuur en vlamme van vuur. En voete soos blink koper. En die twee snyde so swaard wat sy mond uitgaan. Ons moet nie goed uit mekaar 'n sinnetjie van 'n versie gebruik en dan dogma bou om dit nie. Maar dit is tipies, né? Goed. Baie is geroep maar min is uitverkies en nou kom ek terug na die argument of die gedagte en dis waarom ons gaan werk in hierdie volgende 3-4 weke. As Vader liewe gesondheid spaar. Is daar voor die grondlegging van die aarde reeds besluit wie word gered? En wie gaan hel toe? Wat sê jy? Is daar voor die grondlegging van die aarde reeds besluit wie gaan hemel toe, wie gaan hel toe? Nou ek wil sê as dit waar is, ja daar is 'n skrif wat sê voor die grondlegging van die aarde was ons reeds uitverkies tot die ewige lewe of tot die hel. Nou wil ek net iets vra. As dit waar is, as ons dit implementeer soos wat dit geskryf staan, wat is die doel dat die ou wat hel toe gaan dan gebore moet word? En ek gaan in plein Afrikaans sê, hy is dan klaar condemn, hy is klaar veroordeel. Wat kom soek op die aarde? Voor die grondlegging van die aarde. Nou moet hy hierna toe kom om sy hele lewe te kom struggle en battle en swaar kry en maar dat julle weet nie waarvan ek praat nie. En dan gaan hy maar al die same hel toe. Wat help dit? Maak dit sin? Dit maak nie sin nie. Jy sê maar die hoe dit geskryf is. En ons moet nie vergeet die invloed van die katolieke in die skryf van die Bybels nie. Kyk nou maar weer na hierdie spookstorie, hierdie 2020 Bybel wat nou uitgekom het. My goeie Vader, jy kan nie vir mense verduidelik hoe die waarhede uitgehaal is en oosterse godsdienstleuns in vertel word nie. En dan sê die Bybelgenootskap is die beste vertaling ooit. Ja. Ons sal sien. Op die einde van die dag gaan dit vir my oor wat doen die woord wat in my spreek. En daarom het ons ook die gees van onderskeiding nodig. Ons het die Ruach nodig. Die Ruach HaKodesh. Want die Bybel sê my gees en jou gees saam getuig dat ons kinders van Jaffa is. En dan is daar 'n ander skrif wat sê ek en die Heilige Gees is self besluit. Die Ruach. Ek besluit baie keer saam met die Ruach. Baie. Prof, jy wat? Ek en die Ruach het elke dag meetings, elke dag. Ons gesels elke dag met mekaar. Soos ek met Jafashua gesels en met die Vader. Verstaan jy wat ek sê? Ja, jy en die Ruach besluit saam. Hy sal jou lei in alle reg en in waarheid en jou oortuig aangaande sonde en ongeregtigheid. Nou hoe gaan hy my leer as hy nie met my kan praat nie? Nou daar's verskillende maniere van praat. Die Ruach. Ander dag gaan ons 'n bietjie oor dit gesels. Goed. Matteus 20 vers 16. Luister hierna. Matteus 20 vers 16. So sal die wat laaste is, eerste wees. En die wat eerste is, laaste. Want baie is geroep, maar min is uitverkies. So prof, maar daar sê dit. Baie is geroep, maar min is uitverkies. Nou wat het nou hier gebeur? Wel, die antwoord lê in die eerste twee sinnetjies. Die wat laaste is, wat jy dink nie uitverkies was nie, is die ouens wat eerste gaan wees. Dis nie die driepak suit wat ek aan het nie en die slangvel skoene en hoe ek my hare perm nie. En hoe ek loop nie, en wat sy kar ek ry nie, dit is nie wat my red nie. Hy sê, so sal die wat laaste is, eerste wees.
En die wat eerst is, die ons wat gedink het, hulle is klaar uitverkies. Hulle gaan laaste wees. Hoekom? Want hier die ouwens wat laaste is, het hulle uitverkiesing in Jafashua ontdek. En die ander ou, wat gedink het, hy is eerste, hy het gedink, hy is klaar oor die wenstreep. Voor hy nog die reesies begin hardloop het. Nee, ou maat. Jy moet hardloop. En net hy wat oor die wenstreep gaan eerste, hy kry die prijs. Jy weet nie wie sy ouwe tweede is. Hy is die slechtste verloder wat daar is. Hy kon het nie maak, so hy is die slechtste. Hy kan die eerste wees nie, so wat help het om tweede te wees. En dis ook om in ons geestelike leven op, moet ons nooit sê, wel, ek wil net die wenstreep maak nie. Iemand het een keer gesê, as ek net kan inslip voor die pearly gates toemaak, voor die hekke toemaak, net kan inslip, snerk man. Die goed dat ons oor praat, oor die uitverkiesing, gaan bepaal of jy gaan instap, en of jy gaan invlieg. Hoor jy wat ek nou sê? Wel, in een verheerlikte lichaam. Om tegemoet in die lig. Dis vlieg, ou broer. Enige ding wat in die lig op gaan vlieg. En daar is een engel gesegde wat sê, what goes up must come down. Maar hier is een ding wat nie come down nie. Dit gaan daar, jy gaan op. So sal dan die wat laaste is, eerste wees, en die wat eerste is, kom maar sê, so die wat laaste is, sal eerste wees, en die wat eerste is, sal laaste wees. Want baie is geroep, maar min is uitverkies. Weet jy wat dit doen? Dit vat ons hele leeftijd om ons positie in Jafashua te ontdek. Ek wens vandag, ek het nog 30 of 40 jaar gehad, maar ek het dit nie. Hoekom? Al het ek het, al kry ons dit. Wel, die dinge is so besig om te gebeur om ons, dat ons verwag enige dag vir die vredesverbond om gesluit te word. Hoekom? Want die ander goed is alles basis in plek. Ek hoor ons hier die vaccine is uit. Ek wil maar net weer sê, ek het een vaccine gesien, en die naald is so dun, dat daar geen microskuifie binnen om kan. Dit was die eerste ding waarna gekyk het. Die naalkie is so dun, dit lyk soos een griep inspuiting, die dun naalkies, ek het vir baie jare, het ek voor voorbereiding gevat vir die griep, dat die enstof gaan kry. Maar toen ons achterkom, ons word meer siek van die goed as iets anders te. Toen los het, ons spuit jy met die ding naalkie. En hierdie naald wat ek gesien het, op die enstof, is een verskrikkelike ding naal. Om een microscuifie in te sit, het jy een naald wat so dik is soos bloed. Ek so pas my 292ste eenheid geskenk nou, laas week. Jy kan sien, dit lyk of ek drugs gevat het. En dit is een dik naald wat jy ingaan. En ek het die boksie, die RFDF chip, as hulle op inspuit, of as hulle vir jou die hand insit, dan is dit een dik naald, soos een bloednaald. Ek so'n bykie uithaal een of ander stadium, omdat ons van die kantoor af geskuif het huis toos, in een van die kartondoose. Mooi Afrikaans, ne? Nie gedink, ek kan so ook so praat nie. Hy is nie een van die boksie nie, hy is een van die kartondoose. En dan gaan ons daar kom uithaal, een bykie vir julle wees, hoe lyk hy, met die microscuifie binnenkant in, alles. So, ons weet dan vandag dat met die genade van Jafashua, dat ons nie nodig het om te vrees nie. As jy twyfel in jou uitverkiesing, dan jy nodig om te gaan ondersoek toepas in jou bekering. Het die gewoord ek nou gesê, as jy twyfel in jou uitverkiesing, moet jy ondersoek gaan toepas in jou bekering. Want bekering en uitverkiesing loop hand aan hand. Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa vir die wonderlike voorreg dat ons kon saam verkeer het. My gebed is dat jy hierdie woord, hierdie nuwe boodskap lewend maak in ons midde. Seën ons in die dag, gebruik ons as waardige instrumente in die koninkryk sodat ander tot bekering kom. Ons bid dit in die mooi naam van Jafashua. Laat dit so wees. Maranatha, Jafashua kom weer. Halleluja.